Thank you, Chair. Prinsengracht. Maak gebruik van de middelste deur. Prinsengracht. Please use the middle doors to exit. Vergeet niet uit te checken. Remember to check out. En die mense hier lyk almal so chill. Lyk jy asof almal nou haastig is op pad hier. Ergens hier nie hoor, ek moet sê. En selfs die ouens wat besig is om te werk, lyk of hulle dit nog baie rustig vat. But that's the weekend we wanted to do anyway, right? Die kant ook. Ja, 'n bietjie die kant ook af. Is nou nie eintlik lus om af te neem hier. Ja, also wir Tram haben nie. Kalender. Maar wat? Aber auf jeden Fall Het is maar so. würden wir dann kommen, aber es ist dann okay, wir stellen. Ignorance is bliss. Also wir hatten ja das Wochenende 12. Maar ja, fietsen oral, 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 oral. En dan hele paar e-bikes en dan 'n hele paar elektriese scooters. Okay, cool. Und it's En dan sulke klein karretjies, sulke baie baie klein karretjies wat in 'n helfte van 'n parking spot kan inkom. En dit is maar hoe dit lyk hier. Hierdie is maar 'n algemene scene hierso. Warte mal, das ist die große Gruppe. 13., 14. Niks spesiaal nie. That's the weekend. Daai is 'n bakfiets en met 'n bakfiets is baie van hulle. Party mense sit hulle kinders daar en honde daar en you name it. Sagen wir jetzt, wir können noch nicht oder sagen wir. Daar is 'n nuwe e-bike. Daai weet ek nie wat nie, dit lyk soos 'n e-bike dalk. Daar is gewoon 'n ou fiets, nog 'n ou fiets. Nog 'n park tipe ding hierso. Ja. Also für uns auf jeden Fall. En so met al die fietsse is daar altyd fietsse so gepark, oral. Oral, oral, oral. Ja, hier raak dit bietjie meer CBD-erig. Strate raak al hoe kleiner. Geboue is al hoe nader aan mekaar. Ja, hier is 'n kanaal. Hier is 'n kanaal met 'n klomp bote en huisbote. Wat staan daar? Prinsengracht. So hier is ons nou by Prinsengracht. Maar ja, dis nog nie naaste by so mooi soos daar in die ou deel met al die mooi kanale nie. Dis nou na toe op pad is. Ons was nou die dag net so vinnig daar, maar ons was almal baie moeg gewees en ek en Jeannie was moeg en ek het nog gout op my toon gehad, so vandag voel ek sommer baie beter. Oké, maar mens kan al klaar sien die geboue verander bietjie. Dit is baie ouer. Keizersgracht. Ah, is nog 'n bakfiets. Amsterdam. Ons kyk 'n bietjie net gou hier aan hier is nog gou. Nog 'n tipiese dwarsstraatjie. Oké, sal weer afneem as ons daar in die ou deel is.